My naam is Erna Lourets en ek het Neurofibromatosis type 1. Ek bly op 'n plaas naby Port Elizabeth in Suid-Afrika en ek maak hierdie video om met julle te deel hoe NF1 my daaglikse lewe affekteer. Die diagnose het redelik laat in my lewe gebeur, heeltemal die teenoorgestelde as wat literatuur oor NF sê. Ek het byvoorbeeld nooit in my kinderdae enige leerprobleme op skool gehad nie, geen breinvlekke nie, ook geen pyn was in my kinderjare en vroeë volwasse lewe teenwoordig nie. Niks was met my oë of my ore verkeerd nie, daar was geen tumors in my brein nie en dit was alles simptome van NF wat ek nie gehad het nie, so dit kon nie vroeër gediagnoseer gewees het nie. Ek het net hoofpyne gehad wat ek vandag weet eintlik migraines was. Ek het ook geen epilepsie, skoliose of autisme gehad nie. Min of meer in 1994 het ek kroniese pyn, hoofpyne en migraines as enigste simptome ontwikkel. Ek het verskeie dokters gaan sien en ekstrale is geneem, maar niemand kon my sê wat die oorsaak is daarvan nie. Ek het uiteindelik by 'n dokter beland wat toe ekstrale van my borskas geneem het. Tot op hierdie stadium het hulle meestal van my rug geneem, omdat dit was waar ek die meeste pyn gehad het. Maar hierdie dokter het toe 'n groot swart kol op die ekstrale reg in die middel van my borskas gesien. My huisdokter het my toe gestuur vir 'n biopsie en later ook waar die radioloog 'n naald in my rug ingesit het en van die groot tumor uitgehaal het en dit is toe weggestuur en dit is hoe ek met NF1 gediagnoseer is. Verdere scans het gewys dat daar baie tumors binne in my liggaam op verskillende senuweepunte groei, in my nek, in my borskas en my maag. Scans deur die jare het getoon dat die tumors gelukkig stadig groei. Teen die dokter se aanbevelings het ek Google my beste vriend gemaak. Ek het alles wat met NF te doen gehad het opgelees en so uitgevind dat 1 in 3000 mense NF kan hê en dat daar geen kuur daarvoor bestaan nie en dat ek 'n 50% kans het dat dit oorgeerf kan word. Soveel as 50% van NF-pasiënte het wat hulle noem 'n spontaan genetic mutation, met geen familiegeskiedenis van NF nie, en dit is wat ek het. Met ander woorde, die disorder het by my begin. Ek is daarmee gebore met hierdie een defekte geen, kromosoom 17, wat my NF veroorsaak het. Ek was baie verlig, regtig baie verlig toe ek uiteindelik 'n diagnose gehad het, wat verduidelik het waarom ek hierdie kroniese pyn gehad het. Dit het vir my gevoel of meeste van die dokters gedink het ek is dalk neuroties of ek soek net aandag omdat hulle geen fout kon kry nie. Wel, ek moet sê, ek het self naderhand so begin dink. Die diagnose was ook glad nie 'n vinnige proses soos ek dit hier beskryf nie. Dit het regtig 'n paar maande geneem en ek kan onthou dat ek eendag op die skantafel aan die slaap geraak het en terwyl die radioloog in die dokters heen en weer beweeg en letterlik boeke oopgeslaan het omdat hulle nie geweet het wat fout is met my nie. My lewe daarna was gevul met daaglikse pyn, hoofpyne en migraines en dan ook proefnemings met verskillende tipe medikasie, omdat geen behandeling daarvoor bestaan het nie. 'n Operasie kan wel gedoen word indien die tumor van die ander organe binne in jou vasdruk, of aan die buitekant waar die tumor baie groot is of waar dit pynlik is, maar dit stimuleer die groei daarvan en daar's ook geen waarborg dat dit nie meer aggressief kan teruggroei nie. Ek het maande later by die pynkliniek in Bloemfontein beland en die dokter daar, saam met my neuroloog in Port Elizabeth, het die regte kombinasie van pyntablette gevind. Natuurlik is daar neeweffekte, maar ek moes kies, die pyn of neeweffekte van die medikasie wat die dae vir my meer leefbaar gemaak het. My nuutste simptome is skerp episodes van pyn aan die regterkant van my gesig. Of dit NF verwant is nog nie seker nie. En julle het dalk opgelet dat my linker oog spring en dan die spiertjie aan die bokant van my mond aan die linkerkant bietjie optrek. Dit is definitief
NF verwant, volgens die neuroloog. En daarna het ek toe 'n breinscan gehad om seker te maak dat daar geen breintumors of enige ander tumors op die senuwees van my oog is nie. En hulle kon niks gevind nie. En dan bly ek nog gereeld die migraines kry. Vir nou bly ek net bedag op enige nuwe pyn of 'n nuwe simptoom wat ontwikkel. En dan sal ek weer opvolgscan kry om vas te stel of daar iets niets in my toestand is. Sover ek weet, doen Suid-Afrika geen navorsing op NF nie. So ek behoort maar aan oorseese groepe in Amerika wat navorsing doen en dan hou ek dit maar dop vir nuwe ontwikkelings wat daar mag kom. Ek wil net noem dat mense met kroniese pyn baie keer misverstaan word, omdat mense wat nog nooit self kroniese pyn beleef het nie, regtig nie besef hoe dit voel om kroniese pyn elke dag te hê nie. Ek het regtig elke dag seer, maar dis net die intensiteit daarvan wat wissel. Pyn dreineer 'n mens, dit kan jou negatief beïnvloed, jou moedeloos laat word en selfs in depressie laat beland, wat gelukkig nog nie met my gebeur het nie. Maar daar kom wel dae wat 'n mens maar moedeloos is en dan môre staan jy op en jy gaan maar weer aan. Ek het ook geweet dat NF is definitief nie noodwendig 'n doodsvonnis nie, maar daar's wel 'n kans dat die tumors in kanker kan omsit. Maar ja, en die feit dat niemand vir jou kan sê wat in die toekoms gaan gebeur met jou nie. Maar ek kies om positief te lewe. Ek is 'n Christen en ek weet dat met gebed en positiewe gesindheid en deur alle negativiteit uit my lewe te probeer uitskakel, dat ek dit sal maak. In die begin het ek wel baie alleen gevoel, omdat niemand werklik verstaan het nie, behalwe iemand anders wat ook NF het, wat elke dag met dit lewe. En dis toe dat ek my missie gemaak het om ander mense wat ook NF het in Suid-Afrika te probeer opspoor. Ek wou net Suid-Afrikaners met NF bymekaar bring en 'n ondersteuningsnetwerk hier probeer vestig, omdat daar baie groepe oorsee is. Stadig aan het mense my begin kontak en ek het 'n WhatsApp groep oopgemaak en later ook 'n Facebook groep. Dis 'n plek waar ons almal net belong, 'n plek waar iemand anders verstaan presies hoe dit is om elke dag met NF te lewe en dat jy nie alleen is nie. Daar's heelwat kinders in Suid-Afrika wat ook NF het en hulle het ook nou 'n WhatsApp groep waar hulle met mekaar kan identifiseer en hulle daaglikse probleme kan bespreek en kan vra waaroor hulle wonder. Saam probeer ons almal dan om op sosiale media meer bewusmaking vir Neurofibromatosis te skep en ons ondersteun mekaar elke dag wanneer nodig. My maand elke jaar is daar vir NF Awareness uitgesit. Daar is ongelooflik baie mense en kinders met NF wat geboelie word. Die meeste van ons lewe is dwars deur hulle lewe geboelie. As kinders op skool, as groot mense, in die werkplek en oral word hulle geboelie. En dan in sekere kulture word mense met NF heeltemal uitgeskuif en hulle word beskuldig dat hulle demone het of dat hulle hekse is. Ek sien myself as gelukkig, omdat ek nie hierdie erge simptome van NF het nie, en ook omdat die tumors nie buite my liggaam groei nie, waarmee mense dit kan sien nie. Meeste mense het dit buite hulle liggame, die knoppies en so voort, soos hierdie fotootjie aandui. Nie so erg nie, miskien groter of kleiner, maar dis aan hulle buitekant en dit kan enige plek voorkom, jou hele gesig vol ook. En dit is waarom die boelie plaasvind. Dit gaan mos in die nuwe lewe hoe 'n mens daar lyk. As jy na tydskrifte of sosiale media kyk, dan hou dit al hierdie perfekte mense voor. Selfs ek ervaar 'n mate van boelie, deurdat mense my nie glo nie. Hulle kyk na my en hulle sien nie hierdie tumors nie. So hoe kan ek dan nou pyn hê? En dis al in soveel woorde vir my gevra. Deur ander mense met NF te ontmoet, het ek geleer dat NF glad nie diskrimineer nie. Dit beïnvloed mense van enige ras, kleur of geloof, ryk of arm, manlik of vroulik, oud of jonk,
maar dit bind ons almal saam tot een groot NF-familie. Ek het tot dusver 200 plus, omtrent 250 mense opgespoor met NF wat net in Suid-Afrika is. En ek het ook later mense aanvaar van ander Afrika-lande, soos Namibië, Lesotho, Nigerië en Zimbabwe, omdat ek dink daar weet hulle nog minder hiervan. Indien hier iemand is in Suid-Afrika en die res van Afrika wat dalk nou na hierdie video kyk en wat ook NF het, kontak my gerus as jy wil 'n lid word van hierdie groep. Los 'n kommentaar hieronder of kontak my op een van hierdie sosiale media links wat net hier op die kanaal verskyn. Indien jy meer van die simptome wil weet, is jy ook welkom om my te kontak. Baie dankie dat ek my storie met julle kon deel.